Fase nommer 1, mense wat vanoggend hier sit, hier is vanoggend soekers. En het mag wees dat jy een soeker is, en jy weet nie as jy is een soeker nie. En ek wil het een bykie net oorbreek en een bykie stilstaan op wie is een soeker. Wat is een soeker? Een soeker is iemand wat nog nie een finale oorgawe gemaakt het aan die Heere Jesus nie. Dis iemand, ek aanvaar as jy hier sit vanoggend, het jy daarom die behoefte om kerk toe te kom, jy het behoefte vir die geestelike dinge en jy wil het, maar jy weet in jou hart, het jy nie een verhouding met die Heere nie. Dis dood die binnenkant. Jy hou van die geestelike dinge, is vir jou lekker om tussen Christene te kom, jy hou van die waardes wat Christene het, maar jy weet in jou hart, jy het nie werkelijk een verhouding met die Here nie. Dan is jy hierdie eerste persoon. Nou, om die waarde te sê, allemaal van ons was op een stadium soekers, op minder of meerdere mate. Ek weet, hier is ouens van julle wat in een sterk geestelike huis groot geword het, en van dat jy kan onthou, het jy werkelijk lief gewees vir die Here. En die mens prys die Here daarvoor. Maar vir die meeste mense is dit nie die geval nie. En meeste van ons was op een stadium een soeker gewees. En wat ons mekaar moet sê is, terwyl ek een soeker is, allemaal van ons aanbid iets. Almal van ons aanbid iets. Nou, ek aanvaar, daar is nie Boeddha beeldjies in jou huis wat rond en een of ander afgodsbeeld wat daar staan nie, sê nie, ek aanbid niks nie, ek aanbid niks nie, maar weet julle wat, ons westerse mense is baie meer verfynd in ons aanbidding. Ons aanbid ons skatte, ons geld, ons pensioenfonds. Kyk daar, ok, partykeer maak jy dit op en dan, oef, dis, oh, ok, moet liever nie kyk nie. Maar partykeer kan een mens mos trots wees, kyk wat het ek reg gekry. Ek aanbid my kar, ek sal dit nie sê nie, maar ek aanbid my kar, ek aanbid my huis. Ek kan bid my, wat ook al dit is, party mense aanbid hulle self, hulle weet het nie eers nie. En die rede hoekom mense dit doen, hoor, jy sien nie een hond, woef, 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 en dan gaan hy daar in een ding en dan gaan aanbid hy iets nie. Jy sien nie een bobbejaan loop en hy gaan aanbid iets nie. Dit is net die mens. Net die mens het die vermoe om God te aanbid. Nou, technisch, as een hond blaf, aanbid hy God. Die enigste en ware God. God het, as een hond doen wat hy moet doen, as een dier doen wat hy moet doen, aanbid hy die Here deur om te wees. Maar die mens is gemaak met die bewussyn van 'n hoër wese. Augustinus het dit so mooi genoem. Hy sê, God made us of a God-shaped whole. Hoekom haal ek het in Engels? Dan ek weet nie, want hy het nie Engels gepraat, nie, hy het waarschijnlijk Grieks gepraat. Maar dus, ek het om in Engels gelees. Ok, so, Handelinge 17 vers 27, bevestig hierdie punt. God het hulle, dis die mens, vir ons ook gemaak om hom te soek. Sê gaga, ons moet hom soek. Ok, so God het ons gemaakt om hom te soek, al sou hulle ook moes rondtas om hom te vind, want hy is nie ver van enige iemand van ons af nie. Nou, dus Paulus wat praat in Handelinge 17, hy is besig om in Efese daarby Athene te praat met die mense, hy loop tussen al die altaar en hy sien al die afgode en hy sê, luister, julle is besig om alle maniere godsdienstig te wees. Ek kan sien julle is godsdienstige mense, hy tap in by die mens wat weet God bestaan en hy sê, hier is een altaar en een onbekende God en ek wil met julle praat oor hierdie God, wat jy aan bid sonder om hom te ken. En hy begin praat oor die Here Jesus Christus. So, die vraag wat ek vanoggend vir jou wil vra, is jy sit vanoggend hier en jy weet, jy het nie 'n verhouding met die Here nie. As dit jy is, dan is jy fase 1 persoon, jy moet by die kruis van Jesus uitkom. Wat moet ek doen? Wat moet ek doen? Hier is 'n paar goed wat ek en jy moet doen, en die groot uitdaging wat ek moet doen is, ek moet die Here Jesus aangryp as verlosser. Nou, dalk is jy nie op fase 1 nie, jy is dalk nie 'n soeker nie, maar ek wil hê, jy moet ook juist hoor, want almal van ons het soekers om ons. Almal van julle het 'n buurman, of 'n buurvrou, of iemand, 'n broer of 'n sister, of 'n familielid, wat 'n soeker is. Wie van julle het so iemand? Ek wil gou sien. Jy was allemaal so iemand, nee. So, hier is die uitdaging wat so persoon moet kry, is om die Here Jesus aan te gryp. En hoe doen ek dit? Wel, ek moet by die kruis van Jesus uitkom, en hier is die 5 basiese stappe. As jy vanoggend hier sit, en jy het nog nie 'n verhouding met die Here nie, die eerste ding wat jy moet doen is jy moet erken, jy is 'n verlore sondaar. Sonde is nie 'n woord wat ons graag wil gebruik in die moderne tyd nie. Dit klink veroordelend, dit klink verkeerd. Maar dis die eerste stap wat ek moet neem om by Jesus uit te kom. Ek moet bewus wees, ek is 'n verlore sondaar. Weet iemand wat besig is om te verdrink, gaan nie die reddingsboei gryp as hy nie weet hy verdrink nie. Stem julle saam. Wel, hoekom sal hy dit doen? Niemand gryp met reddingsboei en hou daaraan vas nie. Jy gryp dit omdat jy weet jy is besig om te verdrink. En net so moet ek weet, ek is besig om te verdrink. Die tweede ding wat ek moet doen is, ek moet my sonde eerlik bely. Ek moet vir die Here kan sê, Here, ek het my lewe opgemors. Ek is weg van U af. Ek is in wese en aard, is ek 'n sondaar en ek het redding nodig. En dan moet ek op 'n plek kom, soos Johannes 1 vers 12, wat ek sê, ek weet, die offer wat Jesus vir my gebring het aan die kruis, was genoeg om my te red. En ek aanvaar dit as 'n offer vir my. En dis hoe ons Jesus Christus aanneem. Dan natuurlik moet ek wegbekeer van my ou lewe af, ek moet daai lewe agterstaan, en ek moet sê, ek gaan nie meer terug na dit toe nie. Dis my ou lewe, ek is nou in Christus. En dan moet ek lewe in oorgawe van die Here. Ok, dit is die 5 basiese stappe vir 'n soeker, as jy vanoggend 'n soeker is. Nou, as jy vanoggend 'n soeker is, wil ek hê, jy moet jou hart vasmaak, en jy moet vir die Here sê, Here, ek kap 'n pen vanoggend in die grond.